Hi, goeie môre. Weer eens sukkel ons met die netwerk. Ehm um, hy wys 100% maar sodra ek opgaan om te livestream, dan is die netwerk weg. Die duiwel is besig. So ek 'n uh, uh, pre-record hierdie. Ehm um, ek neem dit nou op en dan gaan ek dit uh, oplaai en hopelik werk die internet goed dan dat dit nie te lank sal vat om op te laai nie. Maar in elk geval goeie môre, welkom by nog 'n bespreking van ons les. Ons is hierdie kwartaal besig met die boek Hebreërs in hierdie laaste dae die boodskap van Hebreërs. En ons is hierdie week al by les 3, die beloofde seën. Vandag is Woensdag vir 12 Januarie en die opskrif is Deur wie hy die wêreld geskep het. Ons gee die teks want ons vir hierdie week in Hebreërs 1 vers 2 en 3 in die Nuwe Lewende vertaling lees soos volg. Maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur sy seën. God het hom bestem om die erfgenaam van alles te wees. Trouwens aie die heer Jesus Christus ook die wêreld en alles wat daarin is gemaak. Die seën weer kaats God se heerlikheid en hy is die presiese ewebeeld van wie God werklik is. Deur sy magtige bevel hou hy die ganse heelal in stand. Nadat hy gesterf het om ons van sondes te reinig, het hy die posisie van eer en mag aan die regterrand van God ingeneem, die God so vol majesteit wat in die hemel woon. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nagrus waarin U ons boot en bewaar het en beskerm het. Dankie Here vir hierdie nuwe dag en dankie ook vir die lesse wat ons kan bespreek. Hemels Here, die netwerke bly in die oggende maak dat ek nie kan oplyn nie. Hemels Here, ons so wil die vraat u asb liefs daai probleem sal oplos en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Goed, Woensdag vir 2 Januarie, 12 Januarie. Ek gaan ek nou terug in tyd iem um, die RV hy die wêreld geskep het. Skus. <coughs> nou sê die lesie som hier van die begin af vir ons, dit wat ons vind in ons geheteks ook, sê dit hierso dat Hebreërs bevestig dat God die wêreld geskep het deur Jesus en dat Jesus alle dinge deur sy magswoord in stand hou. Maar nou vra ra vra die lesie uh ehm um, ons iets moet lees en ons moet kyk na Jesaja 44 vers 24, uh, Jesaja 45 vers 18 en hierme 9 vers 6 en hulle vra in die Ou Testament bevestig die Here dat hy die wêreld alleen geskaap het en dat hy die enigste God is. <coughs> Hoe vreemdelig ons dit nou met die verklaring dat God alles deur Jesus geskaap het. Kyk gou-gou Jesaja 44 vers 24 sê en so sê die Here jou verlosser en nee, wat jy geformeer het van die moederskoot af ek is die Here wat alles volbring wat die hemel uitspan ek alleen um, en wat die aarde uitsprei wie was met my en Jesaja 45 vers 18 Diskie <coughs> s uh, want so sê die Here want wat die hemel geskaap het hy is God wat die aarde geformeer en dit gemaak het hy het dit bevestig Hy het dit nie geskape om woest te wees nie, maar dit geformeer om bewoon om dit ge, geformeer om bewoon te word. Ek is die Here en daar is geen ander nie, sê hy. En dan in Nehemia 9:6, U is alleen die Here, U het die hemel en die hoogste hemel en al sy leerskaare gemaak, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en U hou dit alles in die lewe en die leer van die hemel buig hulle voor U neer. Nou sê hulle hierso, ehm um, hoe kan ons hierdie bevestiging versoen met die verklaring in die eh uh, Nuwe Testament dat God die hele wêreld deur Jesus geskaap het, wat soos dit ons vind in Hebreërs 1 vers 2 en 3. Die lesie sê vir ons sommige dink dat Jesus die werdtuig was deur wie God geskaap het. Dit is nie moontlik nie. Eerstens getuig Paulus dat Jesus die Here is wat die wêreld geskep het hy was nie 'n helper nie nou in psalm 102 word daar genoem van god wat alles skape en paulus uh uh ehm uh, haal aan van daardie psalm af in Hebreërs 1 vers 10 kom ons kyk op psalm 102 vers 25 tot 27 my god sê ek neem my nie weg in die helfte van my jare nie U jare is van ewige van u jare is van geslag tot geslag. In die voortyd het u die aarde gegrondves en die hemele is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u sal bly. Ja, hulle almal sal sy kleed soos 'n kleed versluyt. U verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn. Nou in Hebreërs 10, 10:10, al 'n uh, Paulus hierdie gedeelte aan iedie aardige grondves en die hemel is die werke van u hande en hulle almal sal soos 'n kleed versluyt. Kom ons kyk Hebreërs 1:10. En u o Here, gepraat u van Jesus, het in die begin die aardige grondves en die hemele is werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly en hulle sal almal soos 'n kleed versluyt. Nou tweedens sê Paulus ook hierso in Hebreërs dat ehm um, Die heelal was deur die Vader geskep. Nou, hoe bring die mens hierdie twee bymekaar? Die lesie sê vir ons hierop, daar is volmaakte ooreenstemming tussen die Vader en die Seun ten opsigte van doënaktiwiteit. Dit vorm deel van die misterie van die drie eenheid. Jesus het geskep en God het geskep. Maar daar is slegs een skepper, God. Wat impliseer en hier's die punt wat gemaak word, wat impliseer dat Jesus ook God self is? Jesus is ook ons regter. Ons lees in eh uh, 2 Timoteus 4:1. Ek besoer jou dan voor God en die Here Jesus Christus wat die lewende en die doore sal oordeel by sy verskynning en sy koninkryk. Nou word hier isie gesê in die lesse sy gesag om te heers en te oordeel. Spruit uit die feit dat God alle dinge geskep het en die heelal onderhou. Ons lees in Kolossense 1 En ek wil graag van vers 5 tot vers 17 lees. Hy gepraat van Jesus is die beeld van die onsigbare God, die eerstgeborene van die hele skepping. Nou gaan mense sê o, maar as hy die eerstgeborene is van die hele skepping, beteken dit hy's eertig geskaap. Nee, die volgende sin begin met want. En dit gaan nou die, verduidelik hoekom dit sê die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskaap wat in die hemel en op aarde is wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. En kyk hierdie belangrike gedeelte hierso. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. En hy, dis Jesus, is vir alle dinge en in hom, in Jesus, hou alle dinge stand. Dus in 'n ware sin het Jesus ons nie slegs geskape nie, maar hou ons ook in stand. Elke asemteug, elke hartklop, elke oomblik van ons bestaan word in Hom gevind. In Jesus die grondslag van alles wat geskape is en wat bestaan. Hier sien ons waar die Bybel baie duidelik vir ons sê dat Jesus is God. Hy is skepper van die heelal en hy's medeskepper saam met die Vader dat niks het ontstaan sonder hom nie alles wat bestaan wat geskaap is het deur hom ontstaan as ons kyk dat die vraag vir die dag vra al ons kyk te Handelinge 17 vers 28 kom ons lees gou gou daar want in hom is nou die Jesus waarvan die gepraat word in hom lewe ons beweeg ons en is ons so sommige van julle digters ook gesê het want ons is ook sy geslag nou wat sê dit aan ons oor Jesus en sy mag Dink na, dink daarna oor die implikasie van hierdie selfte Jesus wat aan die kruis vir ons sondes gesterf het. Wat leer hierdie waarheid ons oor die selfverloenende karakter van ons heiland? Mense wil gewoonlik hoor gaan. 'n Mens wil graag hoor in posisie gaan. Ehm um, en, en, en dit is 'n natuurlike karaktertrek wat 'n mens het. Maar as 'n mens gaan kyk na die begin tot die Oor geregtigheid begin het hierdie duiwel in sy hart gesê ek wil myself gelyk stel met die Allerhoogste. Ek wil my bodie sterf aan God. Ek wil in die in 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 die vergadering van God wees. Ek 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 hy wil hoog wees, hoog wees. Maar ons sien hier dieselfde op offerende liefde van God wat ons vind in Jesus. En dit word so mooi gestel in Filippense 2 vers 6 tot 8 en ek lees dit in die Nuwe Lewende Vertaling uit. Alhoewel hy self ook God was het dit nie vasgehou aan die goddelikheid wat hom toe kom nie maar hy het dit prysgegee hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword en toe hy as mens geleef het het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees ja tot die dood van die kruis toe kom ons bid saam Hemelse Vader wat 'n groot gawe wat 'n groot liefde Hemelse Vader onpeilbaar dat u almagtige God die skepper van die heelal onself so sal verneder en mens sal word sal kom in die sondige vlees maar Here Jesus u het aan ons gewys dat sonde oorwin kan word u het vir ons die oorwinning behaal het ook vir ons die prys betaal en Here u is opgewek en het opgevaar en tree ook nou vir ons in en stel ons in staat om aan u voetspore te volg Here wat 'n grootte liefde kan daar wees Ons loof en prys U Vader vir hierdie groot liefde in U seun. Here mag hy ons tot getroue asbief ook in ander uitdra. Wees met ons hierdie res van die dag. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Ek wil u net herinner as u dit nog nie getoon het nie, druk hier die subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan in kennis gestel word van al ons opnames wat ons oplaai. Druk ook asbief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Um ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan wat vir hierso hierso gevat na les 2 die PDF. As jy daarop klik, gaan u die les in PDF vorm kry. Daai gaan u na die Facebookblad toe vat. Daar gaan u na die webtuis toe vat en daarie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe waar die les elke dag in audio 'n baie lae formaat uh opgelaai word vir baie minder data. Die van u wat graag 'n bydrae wil maak, daar is ons besonderhede, bank besonderhede. En baie dankie vir die wat al reus uh bydrae gemaak het en dankie dat u ook 'n bydrae gaan maak. Bye bye, dankie dat u het ons ingeskakel het vandag. Jammer oor die wat uh um op die regstreekse uh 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 uitsending ingeskakel het. Ek sien also 'n minuut en 22 sekondes het hy uitgegeoi. Maar ek laai hier die vir vir u op. Mag u 'n geseënde dag hê. Tot volgende keer. God se regte seën.